but you let them jailers on the mold. Well, ek kan dit laat ophou, maar dan sal jy in die skape wat jy oppas moet deel word van die beter wereld project. Ek droom snaaks se goed. Klink werke te koop. Tot ziens. Dit is speciaal vir jou gemaak. Welkom by die Beter Wereld Projek. Ons besit jou nou. Wat dink jy van die Beter Wereld Projek? Dis gemors. Wel, jy gaan dit van nou af leef en slaap en eet. Wat is dit met ons? Ons gaan 'n pad kry om deur te ry nie. Ek is bevrees ons motorfiets gaan nie meer lank oorleef waar hy staan nie. Lyk my die enigste kans is om deur hierdie vlamme te jaag. Ek moet sê iets voel nie vir my pluis aan hierdie vuur nie. Ek weet nie wat dit is nie. Hey Majoortjie, dink jy die wiele sal smelt as ons sou deurjaag deur die vlamme tot aan die ander kant waar dit klaar gebrand het? Kijk, daar is mense. Hey, dit niks neg, Julika. Ja nee, daar het twee huise afgebrand daar. Kom, ons hoor bietjie hoe lyk het daar waar hulle vandaan kom. Hey julle, hoe lyk het soos julle gekom het? Sal mens daar met motorfiets kan deurry? Dat brand jou kwaai daar. Korraster is net vier. Ach nee, julle moet nie so sê nie. Aan hierdie kant lyk het net so erg. Dit is nou moeilik. Nee, die vier had ons vastgekeer. We gaan ons nou red. Kom nie, Thank you.
sê, hulle kom moet die spuit. Yes, pas kwaai man, die trekker daar hier. Oh, dankie. Kom, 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 kom. Is het alle andere voor het dankje? Dankie, jy. Kom maar, joer. Ons kyk een bykie wat die maak kan. Maar, wat maak hulle nou? Hulle steek nou nog meer vuur aan. Ek dog hulle kom om die vuur te blus. Ons kyk 'n bietjie wat is hulle plan hierso. Wag 'n bietjie. Ek dink ek verstaan nou. Dis 'n voorbrand. Hulle steek 'n dun strook vuur aan en spuit dit dan dood. En as die regte vuur by die klaargebrande strook kom, vorder hy niks verder nie. Ons sal net baie gou moet maak, want daardie vuur is aan die aanrol. Lyk my dit gaan werk. Kom, ons twee moet gou ons motorfiets gaan haal. Hopelik het ons motorfiets nog nie omgekom in die vlamme nie. Al die reg. Kom ons gaan gou binne toe. Sy die vloer slaap. Gaan jy toe moet ek ombers? Ja, wat, ons het nou eers genoeg geleg. Ons geduld raak jou op met jou. Nou luister jy nie toe ek saam maak jou. Kyk net 'n bietjie hierna. Dis nou 'n mooi vertoning, die. Ja, majoor. Dit was 'n moeilike nag, maar die vuurwerke is pragtig. Kom. Es krak is onder sy kinders geniet, wie is blij.